Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is besig hier die hele maand om te praat oor hoe haal ons God uit die boks uit. Daar's soveel van ons tradisies, kultuur, gewoontes waar ons God in 'n boks plaas en hy moet lyk en hy moet werk soos wat my denke is, my kultuur is, my beeld is. En wanneer ons hierdie week gekyk het en besonder was, kom ons haal God uit hierdie vroom, stroewe boksie uit. Die man met die wit baard daarbo wat net kwaai is, reg om te straf. Kom ons haal hom uit die boks uit en kyk wat sê die Bybel regtig oor hom en dit wat die woord sê is 'n God van vreugde, 'n God van blydskap en dis waarna ons die hele week kyk hier in Filippense 4. So kom ons lees vers 6 saam. Filippense 4 vers 6 sê: "Moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Vra alles wat jy nodig het van God, terwyl jy hom ook dank vir alles wat hy doen." Hy begin met, ek dink ons almal ken die versie, nee, moet oor niks bekommerd, besorg wees nie, maar in alles vat julle gebede na hom toe. Die kern van bekommernis is iets van, hoe sien jy God, nee? Sien jy hom as betrokke in jou lewe, sien jy hom vol vreugde oor jou lewe, of sien jy hom reg om te straf? 'n Bekommerde mens is iemand wat straf om elke hoek en draai verwag. Iemand wat dink in my werke gaan God my evalueer. 'n Bekommerde mens is ek het nie genoeg gedoen om God se guns te kry nie. En hy sê jy moenie oor alles bekommerd wees nie, jy hoef nie, want daar's 'n ander God in die hemel. Nie 'n God wat reg is om te straf en kwaad te wees nie, maar hy sê 'n God wat reg is om te luister. 'n God wat sê bid oor alles in jou lewe. Nou, hierdie vraag wat jy nodig het, bid oor alles. Ek weet daar's grense in jou en my lewe, dat jy moet nou nie, jy weet, oor alles bid nie. Jy kan nie oor die Here bid vir jou kinders in die werk en die skool, die groot goed, ons verstaan dit, maar klein goedjies, God gee nie om daaroor nie. Ek dink die woordjie alles beteken alles. God sê, deel jou lewe met my. Deel ook jou klein goedjies met my. Deel net jou gedagtes met my. Ons almal wat in huwelik en verhoudings betrokke is, sal weet, dis eintlik die klein gesprekkies wat die lewe lekker maak, né? Dis nie net as ek en my vrou oor die groot goed, die kinders praat en werk praat en geld praat, wat die huwelik regtig gebind word nie. Wanneer word 'n verhouding gebind? Wanneer jy oor alles begin praat. En dis wat God sê, hoe sien jy my? Sien jy my betrokke in jou lewe? Sien jy dat ek en jy 'n verhouding kan hê en oor alles kan praat en gesels en in alles net dankie sê en geniet wat daar is in jou lewe. So, hoe lyk jou verhouding met God? Is dit hierdie streng, groot goed, net groot issues, kort sinnetjies, want God's besig? Of sien jy hom as 'n vreugdevolle, liefdevolle God wat jou nooi en sê, kom praat oor alles in jou lewe met my. Kom ons doen dit nou. Kom ons bid saam. Here, ons kom met ons hele lewe na U toe. Alles waarmee ons besig is. En ons wil leer om dit met U te kommunikeer. Ons wil met U oor alles praat in ons lewe, die groot, die klein, die belangrik, die seer, die bly, en ons wil net ons lewe deel met U. Dankie vir hierdie uitnodiging dat ons U so kan sien, 'n God betrokke in ons lewens. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.